Van jou verwyder skoolhoof is die Khomanin gemeenskap. Waaroor gaan dit? Dit was 'n groot storie geweest. Ek moet sê, ek het nie besef hoe diep dit gaan toe ek hom begin skryf het natuurlik nie. Maar dit gaan oor Awas Primêre Skool wat in Katatura is. Se skoolhoof dreig dat sy die taal van Khoekhoegowab gaan wegvat by die skool. Oh. En dit is nogal, dis skokkend dat daai dreigement daar is en dat dit so lyk, want dit is 'n Damara taal en dit is grotendeels 'n Damara area daar waar Awas Primêre Skool is, en ek het toe nou 'n bietjie gaan ondersoek instel en bietjie met aktivis Sean Gariseb gepraat. En Gariseb het toe vir my gesê dat daar's 'n klomp agterdogte dinge wat aangaan. Hy sê byvoorbeeld dat die ministerie van Onderwys 'n ondersoek begin het sonder dat daar 'n formele klag ooit ingedien was. En hy het toe nou op die einde van die dag op 10 April sy formele klag ingedien. En hulle is nou besig met verdere ondersoek, maar op dieselfde tyd is die skool en die ministerie besig om poste te adverteer vir ander tale, nadat hulle nou net gesê het hulle wil nie noodwendig hierdie taal wegvat nie. So dit lyk baie agterdog en dit is nog 'n ontwikkelende storie, so ons sal dit nou nog verder volg. Maar ja, dis 'n swaar saak vir die Damara mense dat om te dink dat, en weer eens, daar word beweer dat dit nie die eerste keer is dat hierdie skoolhoof, dat mevrou Nujoma dit probeer doen nie. Sy het dit by 'n ander skool ook probeer doen na bewering. So ja, ons volg die ontwikkelende storie. Beslis.